Goeiemorgen en baie welkom bij vandaag se eredienst. Dank je dat jullie ons ook toelaat in jou sitkamer. Dalk is jy nog in jou bed. En baie dank je dat jy ons op hierdie manier ook verwelkom. Dit is voor mij een voorreg om op hierdie manier ook saam met jou te mag bedien. Ons gaan sommer begin en dan gaan ons collecte opneem. So wie ook al collecte opneem in jullie gezin, kruis so lang jullie blikkie, gebruik je zapperkode of ons bankbesonderhede wat op je scherm verschijnt. Ek gaan nou vir ons een gebed doen en dan gaan ons saam met ons lofprysingsspan sing. Kom en sluit die oor. Ons God en Hemelse Vader, ons sê vir jy dankie dat ons op een oggend soos vanoggend, op opstandingssondag, ook kan sê, Here, jy leef. Jy leef in ons harte, jy leef in ons levens elke dag. Here, jy het nie net daai tyd opgestaan nie, maar jy het staan elke dag in ons levens op. Here, mag dit regtige diens wees waar ek nie net praat nie, maar jy het een afspraak met elke liewe lidmaat en elke persoon wat vandag hierdie kyk. Here, mag dit ook in hulle harte waar word. En mag hulle ook iets van u beleef in vandagse erediens. Here, dit is een voorreg om op so'n manier ook kerk te wees, om steeds een gemeenskap van heiliges te wees, al is ons nie by mekaar nie. Here, wees by ons in hierdie erediens en maak ons harte regtig oop en ontvanklik vir die woord. Amen. Goeiemorgen aan een en elkeen van julle vriende. Hoop julle kuier hierdie sonoggend baie lekker saam met ons. Opstandingssondag, baie baie spesiaal. Dit beteken dat die dinge van hierdie wereld, die dood wat in hierdie wereld is, die sleg wat in hierdie wereld is, geen meer vasthou op jou het nie. So, ons nooi julle allemaal uit om uit volle borsheid saam met ons te sing met daai selfde oortuiging. As die bure jou hoor, laat hulle jou gerus hoor, sing uit volle bors saam met ons. By u alleen is die woorde wat lewe gee. By u alleen is die vrede wat ons begeer. Ons oë is op u, ons wag hier op u, u alleen. By u alleen word die donkerste nacht verlig. By u alleen vind die soekende hart sy rus. Ons oor is op u, ons wag hier op u, u alleen. Heilige Here, ons loof en ons eer u alleen. Wie kan met u antwoord op al ons vraag. By u alleen is die hoop wat ons in ons dra. Ons oor is op u, ons wag hier op u, u alleen. Thank you.
come. Now is the time to worship. Come. Now is the time to give your heart. Come. Just as you are to worship. Come. Just as you are before your God. Come. One day every tongue will confess you are God, and one day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Now is the time to worship. Come. Now is the time to give your heart. Come. Just as you are to worship. Come. Just as you are. Every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Come. Come. Ons het die gebruik hier bij ons gemeente om een kaars aan te steek as een symbool van Godse teenwoordigheid. En terwijl ik nou hier die kaars aansteek, hoop ek, jy het ook een kaars wat jij aansteek om jullie als gesin te herinner aan Godse teenwoordigheid. En hoe wonderlik is dit nie om te weet dat God nie net teenwoordig is in een kerkgebouw nie. Dat hy nie net hier is op een Sondag, wanneer ons hier bij mekaar kom nie, maar dat hy ook teenwoordig is daar waar jy in jou sitkamer of in jou kombuis of waar ook al jy sit, dat hy ook daar teenwoordig is. Die opstanding van Jesus verander alles. Nie iets nie, nie bietjie nie, dit verander alles. Die hele christelike geloof is gebaseer op die opstanding, die kruisiging dan nou, en die opstanding van Jesus Christus. En as ek en jy dit nie bely nie, of as ons dit nie glo nie, dan is ons geloof eintlik nie lewend nie, dan is dit maar dieselfde as enige ander geloof wat beelde of sulke goeders aanbid. Want die opstanding van Jesus maak my en jou geloof, ons geloof, uniek. Ons gaan vandag een bietjie saam dink oor 'n uitnodiging wat Jesus vir ons kom gee tydens die bergrede in Matteus 5. Ek lees vir julle saam uit Matteus 5 vanaf vers 1 tot vers 12. Toe Jesus die menigte sien, het hy teen die berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom toe gekom, en hy het hulle geleer en gesê, geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoedig is, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors, na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is julle wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg.
Hier sien ons dat die mense wat weet hoe afhanklik hulle van God is, is geseend. Die wat treur, die wat sagmoedig is, die wat vervolg word en die wat geseend is, hulle is geseend. En dit is vir ons vreemd om te lees eintlik, as ons dit so op die oog af net bekyk. Want ons eers sê, en eintlik, as ek die Engelse woord kan gebruik, default setting is eintlik dan, dat ons Godse guns moet wen, om hom tevrede of bly te maak. En ek en jy moet het amper verdien, met goedjies wat ons doen. So ons het 'n lysie van goedjies wat ons moet doen en nie moet doen nie, en dis hoe ek en jy Godse guns of hom tevrede stel. Maar dis nie hoe dit moet wees nie. Dis 'n valse narratief, dis nie hoe dit werk nie. Wanneer ek en jy 'n belangrike gedeelte soos hierdie raak lees in die Bybel, en ons misinterpreteer dit, dan mis ons 'n groot klomp waarhede en goeders wat God uiteindelik vir ons wil kom sê. Kom ons kyk 'n bietjie na die konteks. Dis heel eerste die belangrikste ding om te kyk na die konteks, sodat ons kan verstaan waar hierdie gedeelte inpas en hoekom dit gesê is. As ek en jy nie die konteks van hierdie gedeelte verstaan nie, dan kan ons die punt heeltemal mis. Die hoofonderwerp van Jesus se leerings in sy totale tyd op aarde was die koninkryk van God. Dis waaroor dit gegaan het. Toe Jesus aarde toe gekom het, het almal in daardie tyd gewonder wanneer gaan die koninkryk van Israel herstel word. En dan sien ons, maar hulle is in afwagting dat hulle koninkryk herstel word. Dan kom Jesus en ons sien dat die Joodse of die godsdienstige leiers in daai tyd baie streng was en nogal vereistes gehad het van wie mag in die koninkryk kom en vir wie is die koninkryk bedoel. In kort gaan ek nou vir julle 'n paar van die goed sê. Die dominante narratief van die Joods godsdienstige wêreld van daai tyd en die leiers was dat die Joodse volk God se volk is. Niemand anders nie. So as jy nie 'n Jood was nie, was jy nie welkom nie. In die tweede plek was slegs mans welkom. Ek was nie welkom nie, jy wat 'n vrou is was nie welkom nie. Dis hoe hulle dit geïnterpreteer het. Derdens was niemand wat 'n fisiese afwyking of gebrek of iets, as jy siek was self, as jy blind was, was jy nie toegelaat in die koninkryk nie. Die koninkryk was nie vir jou beskore nie. Dan sien ons in die vyfde plek, was armoede 'n teken dat God jou verlaat het. Dat wanneer jy arm is, jy nie eintlik deel het in die koninkryk van God nie, want jy het nie geld nie, jy is dit nie werd nie. Dan sien ons met hierdie voorwaardes en voorskrifte en 'n klomp reëls wat die godsdienstige leiers van daardie tyd neergelê het, dan sien ons, dit was maar eintlik 'n eksklusiewe klub. Dit was nie vir almal nie en as jy sekere goeders nie voldoen nie, dan was jy nie welkom nie. Punt, dis hoe dit gewerk het. Maar Jesus se bediening, sien ons dwars deur die Nuwe Testament, het radikaal verskil van dit wat die rabbies in daardie tyd, die godsdienstige leiers, vir hulle geleer het. Radikaal. Jesus het gekom en hulle hele wêreld onderste bo gedraai, omgekeer. Radikaal. Die godsdienstige leiers van daardie tyd was geskok, om die minste te sê. Want waar kry ons deurlopend vir Jesus in die Bybel? Hy sit aan tafel by die tollenaars. Hy kuier saam met prostituie, en hy is heeltyd betrokke en bou verhoudings met die randfigure, mense wat die samelewing verwerp. Jesus sê met hierdie teksgedeelte, jy word uitgenooi. Natuurlik het die fariseërs gekla en hulle het amper vir Jesus, hulle het hom eintlik gekritiseer en gesê, maar Here, u kan nie by hierdie mense wees nie. U kan nie dat u gesien word saam met hierdie mense nie, want hulle is nie goed genoeg nie. En dan sien ons in Matteus 21 is 'n gedeelte waar Jesus sê, die tollenaars en die prostituie sal eerder as die vrome godsdienstige mense in die koninkryk van God sal ingaan. Dan dink ons, joh, hoe kan Jesus dit sê? Maar Jesus kan dit sê, omdat hy die koninkryk van God is. Jesus is die koninkryk van God. Wanneer Jesus aan mense geraak het, hulle gesond gemaak het, of saam met hulle geëet het,
was die mense in die koninkryk van God. Matteus, wat een tollenaar was, en Maria, wat een prostituut was, is in Jesus' binnenkring, sy naaste mense, met wie hy baie tyd spandeer het. En dit sê vir ons baie. Die gebrokenes, die sondaars, mense wat randfiguur is van die samelewing, het na Jesus toe gestroom in massas. Daar was altyd, as ons in die Bybel lees, lees jy meeste van die tyd, daar was 'n skare mense. Dan sien ons, mense het geboue se takke oopgebreek, hulle het in bome geklim, hulle het gestroom na Jesus toe, omdat hulle geweet het, hy het 'n skat, wat hy uitdeel, en somme net verniet weggee. En hulle het geweet, daar's waarde, in dit wat Jesus gebring het. Jesus loop in Galilea rond, en vertel vir allemaal, dat God hulle lief het. En die godsdienstige leiers van hierdie tyd, was nie so tevrede daarmee nie. Ongeag van hulle geslag, hulle ras, hulle taal, wat hulle gedoen het, kom sê Jesus, maar ek nooi jou uit, jy is welkom by God. God is lief vir jou en hy gee om vir jou. Hy het mense genees, hy het nie net daaroor gepraat nie, hy het gedoen, hy het goeders gedoen, hy het wonderwerke gedoen, wat ons lees reg deur die Nuwe Testament, sien ons van wonderwerke wat Jesus gedoen het. Hy het nie net gepraat nie. En dan sien ons, dat volgens die godsdienstige leiers van daai tyd, dat hierdie mense nie eintlik op die gastelys is van die wat nou welkom is in God se koninkryk nie. Maar dis juist deur hierdie saligsprekinge in die bergrede, waar Jesus hulle innooi en sê, maar jy is welkom, jy mag inkom. Kom ons kyk 'n bietjie na die teks, en net so bietjie, maar wat beteken dit? In vers 3 sien ons, geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. As ons gaan kyk na die Grieks, die letterlike vertaling van die Grieks is, die wat arm van gees is. Nou dit is nogals een baie skokkende ding, om te denk, iemand is arm van gees. En hulle is eintlik in 'n slegte toestand, en het gaan nie goed met hulle nie. En dan kom Jesus en hy sê hier vir hulle, selfs jy is welkom in die koninkryk van God, jy word ingenooi. Hierdie mense is in die skare, die mense wat arm van gees is, wat teneergedruk is, wat nie kans sien vir nog 'n dag nie. Hulle is in die skare en Jesus praat met hulle. En dis mense wat ek en jy, as ons in daai skare gestaan het, maar sou miskyk. En ons sou nie twee keer in hulle rigting gekyk het nie, want ons gee net nie eintlik om nie, ons sien hulle nie raak nie, ons skuif hulle uit. En dan sien ons, en kan ons net dink, as daai mense daar staan, en sê, Jo Here, praat u met my vandag. Die oë wat eers in skaamte afgekyk het en nie gevoel het hulle is waardig om eers deel te wees van die samelewing nie, kan ewe skielik opkyk met hoop en vreugde en vir Jesus raak sien wanneer hy vir hulle sê, kom in, jy is welkom hier. Ons sien in vers 4, gaan het oor die mense wat treur. Nou ek hoef nie vir hulle iets te vertel van treur en van hartseer wees nie, want dit is so deel van ons lewens. Dalk treur jy, hierdie afgelope 3 weke oor jou vryheid, dalk oor jou werk, dalk het jy 'n klomp staf om jy moet deel en jy weet nie hoe om dit te hanteer nie. En hier kom Jesus en hy sê, jy is welkom wat treur, want in die koninkryk vind ons troos, omdat God die laaste sê het, niemand anders nie. Dan sien ons, die Bybel praat van die wat sagmoedig is. Jesus het waarskynlik Aramees gepraat, en die Arameese woord vir sagmoedigheid is praos, wat verwys na die wat nie kan terugbeklei nie. Dit is nie net iemand wat nederig of 'n bietjie terugstaan wanneer dinge te veel raak nie, dit is iemand wat nie kan terugbeklei nie. 'N Kind wat nie kan opstaan teen 'n boelie nie, dit is praos, dit is sagmoedigheid. Dit is 'n intense gevoel van, jy kan nie opstaan vir jouself nie. En in die oë van die wêreld is dit alles behalwe 'n goeie ding. Dis alles behalwe iets om op trots te wees, as jy nie kan terugbeklei nie. En as ons dink, maar Jesus sê, 'n persoon wat sagmoedig is, is geseend, dan dink ons, eeuw, maar om weerloos te wees in vandag se wêreld, is 'n skande.
Ons kan nie meer huil nie, ons kan nie meer ons emoties wys nie, want dis nie okay nie. En hier kom Jesus en hy sê, maar jy is welkom in die koninkryk. Dan lees ons, die wat honger en dors is vir geregtigheid. Dis nie net iemand wat soek na geregtigheid nie. Honger en dors is inherent deel van mens wees. Ek en jy is honger en dors, en al wat daai honger of dors gaan stil, is wanneer jy daai spesifieke iets kry, kos of water kry, wat dit kan stil maak. Hierdie mense honger na iets, wat hulle nie het nie. Hulle smag daarna dat dinge reg gemaak word. En dan sien ons, hier kom Jesus en hy sê, ek het gekom om die wêreld reg te maak, om jou reg te maak en om alles nie te maak. Om die wêreld op sy kop te keer, soos wat julle omken. En om geregtigheid te laat seëvier. Ons sien in vers 7 is daar, praat hulle van barmhartige mense. En dalk sien jy 'n bietjie van jouself raak in hierdie versie, want barmhartigheid hier beteken mense wat gee van hulle self totdat daar eintlik niks meer oor is nie. Dit gaan meer oor hier en daar ietsie doen wat vir iemand iets kan beteken. Dit gaan oor iets van jouself gee vir iemand. Partykeer is dit ook nie goed nie. Want as jy iemand is wat 'n barmhartige mens is en jy gee baie van jouself, dan weet jy dat party mense dit misbruik. En dit eintlik maar net vat vir hulle self. Maar dan sien ons Jesus sê ook, in die koninkryk gaan hierdie goedhartigheid nie ongesiens verby nie. Ek en jy streef almal daarna om rein van hart te wees, en ons kry dit nie altyd reg nie, want dit is so moeilik om elke dag op te staan en te sê, Here, vandag gaan ek beter leef, ek gaan 'n beter Christen wees, ek gaan probeer om goeders reg te doen. Ek en jy leef in 'n stikkende wêreld. Ons kan nie daarvan wegkom nie. Ons sien dit met COVID, ons sien dit met alles wat rondom ons gebeur. Daar's slegte goed wat in ons wêreld aan die gang is. Dalk is jy bang, dalk is jy onseker. Ek is definitief bang en onseker, en ek weet nie altyd wat môre vir ons inhou nie. Maar as ek en jy na ons harte kyk, en ons sê ons wil rein van hart wees, en ons is dood eerlik met onsself, dan sien ons dat daar eintlik maar 'n stuk donkerheid in elkeen van ons harte is. 'N Donkerheid wat ek en jy nie altyd wil erken nie. En Jesus praat hier spesifiek met mense wat voel hulle moet perfek wees, voordat hulle in die koninkryk mag kom. Hulle moet eers 'n perfekte Christen wees, dan sal God van hulle hou. Dan kom Jesus en hy sê vir hulle, jy wat rein van hart is, sal vir God sien. Want as hulle vir Jesus kyk, dan sien hulle vir God. Dan sien ons in vers 9, is die vredemakers, en is amper iemand wat vastgevang is tussen twee persone of twee goeders wat met mekaar stry, en vredemakers sal enigiets doen net om daai vrede te bewaar. Somtyds tot die uiterstes gaan, en baie keer ook sterf ter wille van vrede. Dan sien ons aan die ander kant, is daar mense wat vervolg word. En die wat geregtigheid nastreef, gaan teen alles wat die samelewing daar gestel het. Die mense wat in daai tyd geregtigheid gesoek het, en selfs vandag, gaan teen alles en al die sisteme wat in plek gehou word. As ons geregtigheid vandag soek, en ons wil bewerkstellig of probeer bewerkstellig, dan moet ons teen al die sisteme beklei wat geregtigheid terughou of weghou, en wat verhoed dat dit nie seëvier nie. Om Jesus te volg, is 'n baie gevaarlike ding. En dis nie gevaarlik in die sin van die woord, dis lewensgevaarlik nie. Maar as ek en jy leef, soos wat Jesus ons geroep het om te leef, dan is daar 'n radikale ding wat moet gebeur in ons wêreld. Dis nie altyd maklik nie. Dis dalk nie altyd lekker nie. Maar Jesus roep ons om meer te wees as net mense wat 'n bestaan voer. As ek en jy kyk na die teks van vandag, dan sien ons 'n klomp mense met 'n klomp karaktereienskappe of omstandighede waar hulle self bevind, is geseend. Maar hierdie mense is nie geseend omdat hulle die boksie tik nie. Hierdie mense is geseend
als gevolg van Jesus. Hulle het hoop, omdat die koninkryk vir hulle ook bedoel is. En als ons nou kyk, misschien sit jy nou by die huis en jy dink, "Ew, maar ek is nou nie eintlik arm nie, in die sin van die woord nie, ons het genoeg kos vir hierdie 3 weke, dat het dalk nie vir ons nodig was om winkels toe te gaan nie, ons het genoeg goeders in ons huis, ons is eintlik nie arm nie, dalk dink jy, "Ew, maar ek is gelukkig, ek het so 'n joy binnen my, ek het nie hartseer nie, ek is nie besig om te treur nie." En dan denk jy, is dit die koninkryk van God vir my ook bedoel? En die kort antwoord is, natuurlijk. Jesus is die koninkryk van God in die vlees. Hy is Immanuel, God met ons. Hy het nie aarde toe gekom om 'n nuwe konsep of 'n godsdienstige ding hier te bewerkstellig nie. Hy nooi vir my en jou uit om 'n lewendige verhouding met hom te hê. Jesus is inderdaad die belichaming van die saligsprekinge. Want Jesus het geweet dat hy afhankelijk is van God. Hy was sagmoedig en rein van hart. Hy was honger vir geregtigheid. En hy het getreur oor Jerusalem. En hy het gehuil oor Lazarus. En dan weet ons, hy was vervolg. Deur Jesus Christus' sterwe en opstanding word hierdie saligsprekinge waargemaak. Jesus' opstanding nooi my en jou ook uit om deel te wees van hierdie koninkryk. Jesus het opgestaan, sodat ek en jy, ongeag om ons omstandighede of goeders waarin ons onsself bevind, nooit van God afgesny kan word nie. So dink 'n bietjie vandag in jou gesinsverband, wat beteken Jesus' opstanding vir jou? Die geloofspraktyk vir hierdie week is gasvryheid. En dalk dink jy, "Joe, maar gasvryheid in 'n tyd soos hierdie, ons is vasgevang in ons huis." Maar kom ek gee vir jou 'n paar praktiese wenke oor gasvryheid. Miskien vra dit van jou om uit te reik na iemand, dalk 'n boodskap te stuur, te hoor of hulle okay is, of hulle iets nodig het. Dalk wanneer jy hopelik net 1 keer 'n week gaan inkopies doen, dalk om ietsie te koop vir iemand wat jy weet dalk nodig het. Miskien vra dit van jou om jou foon neer te sit, die radio af te skakel, die TV af te sit, en jou kinders in te nooi vir 'n gesprek, en om bietjie saam met hulle speletjie te speel. Dalk vra gasvryheid van jou om 'n bietjie spasie te maak in jou eie lewe, spasie in jou spys uiteindelik vir die mense in jou huis. Want dis wat Jesus van ons vra. Gasvryheid. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u opstanding uit die dood vryheid moontlik gemaak het. Here, u was gevange in die dood en u is vry. En ons is saam met u vry. Here, ons vra dat die opstanding waargemaak sal word in ons lewe en dat ons regtig sal verstaan wat dit beteken om in die koninkryk te wees. Here, dankie dat u ons innooi na die koninkryk toe en dat u sê, maar die koninkryk is vir ons toeganklik. Here, help ons om ook die mense wat ons dalk voel nie in die koninkryk behoort nie en ons eie stelle reëls en goeders in ons kop het, Here, help ons om hulle ook in te nooi, om gasvry te wees teenoor hulle, en om hulle ook iets te laat ervaar van u teenwoordigheid en die nabyheid. Here, het opgestaan en ons kan dit sê met vreugde en 'n blymoedige hart vandag. Here, ek vra dat jy by elke gemeentelid sal wees hierdie week wat kom, in 'n onsekere tyd en waar ons wag op nuus en Here, dat jy sommer net ons weet bewus sal maak van u teenwoordigheid. Tastbaar bewus. Here, is ons Here en ons is die kinders. En ons is so bevoorreg om te kan sê, ons het 'n hemelse Pa. Amen. Wie regeer? Wie is in beheer? Wie is die begin en die einde, die een wat is, wat was en wat kom? My hart wil sing, alle eer wil ek bring. Hy is die weg en die waarheid, daar's niemand, niemand soos hy. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vir hier aan hom. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilig.
tong sal getuig. Hy die dood vir ewig oorwin, hy het opgestaan. Lig jou hande na bo, sing halleluja, hier aan om. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrouw op om. Halleluja, ons koning kom. Wereld vra almal, wie sal die volk omlei? Dis die ruiter op die wit perd, hy kom vir jou en my. Lig jou hande na bo, sing halleluja, gier aan om. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Ontvang dan ook die seën van die Here. Mag die genade van God ons Vader, die liefde van sy Seun Jesus Christus en die teenwoordigheid en die nabyheid van die Heilige Gees by julle elkeen wees. Amen.